Goeiedag, dit is my besonderse voorrecht om u elkeen namens die Boran Telers Genootskap uit te nooi naar die hoogtepunt op ons kalender, die Boran Nationale Veiling, 15 Juli 2023 by die Dome in Parys. Dit is die uitstalling van ons Boran Telers se beste. Kom deel saam met ons in hierdie skouspel. Jy is elkeen baie welkom.